Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Ons kry hierdie mooie gedeelte in Lukas 17 waar Jesus en sy disippels op pad is na Jerusalem toe. Hy was eintlik op pad na sy kruisiging toe, maar tog was daar 'n groep mans, 10 melaatse mans, en hulle skree uit na Jesus, hulle roep uit na Jesus en hulle vra vir Jesus: "Here Jesus, ontferm U oor ons." En Jesus sê vir hulle: "Gaan wys julle vir die priesters." En lees saam met my wat het gebeur op pad soontoe in Lukas 17 vers 15. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Wat 'n mooi prentjie moes dit nie gewees het om te sien hoe hierdie man met ten volle genees terughardloop na Jesus toe en hy sê dankie en hy loof God daarvoor. Maar het moes ook 'n hartseer oomblik gewees het, want Jesus het gevra, waar is die ander 9? Ek wil jou uitnooi hierdie week. Hardloop terug na Jesus toe en gaan sê dankie vir hom. Dankie vir jou finansiële deurbraak. Dankie vir jou genesing. Dankie vir jou redding. Kom celebrate saam met my en kom ons sê dankie vir die Here dat hy ons gered het. Kom ons bid saam. Here, ons besef net weer vandag hoe dankbaar ons in ons harte is vir dit wat U vir ons gedoen het op die kruis, want dit is oor dit dat ons in versoening met U kan wees. Ons ontvang U se genesing en redding in Jesus naam. Amen.